die prostituut, die lelike eentjie en die romantische heldin. Dis maar net van die rolle wat Anel Alexander al op die kassie, die verhoog en die silverdoek vertolk het. Maar Anel is nie net 'n aktrise nie. Sy skep ook vir haar selfwerk agter die skerms deur byvoorbeeld die vervaardiger van flieks te wees. Maar is lang harde ure en het al druk op haar huwelik geplaas. Ek het in 'n openhartige onderhoud met haar gesels oor verhoudings. Nie net met haar manie, maar ook met die vroue in haar lewe en hoe hulle haar gevorm het.